Goeiemôre, dis maandagoggend 14 Augustus 2023 en ek wens vir elkeen 'n aangename week wat voor lê toe. Met al die uitdagings oor die pad wat ons moet oplos. Maar dit is soms goed dat ons ook vooruit kyk. Dat ons ook kan ontleed oor wat in ons toekoms moontlik kan gebeur. Met die onluste, die taxi-stakings onder in die Kaap verlede week, is daar onder andere 'n persoon wat gas verkoop in Woester, wie se kliëntebasis hoofsaaklik die swart woonbuurt is. En hy het gedink dat omdat hy aan hulle 'n diens lewer, sy winkel nie geplunder gaan word nie. En hy is vreeslik geskok dat hulle toe wel sy winkel geplunder het en oor 100 gasbottels weggedraai het. Nou ek oordeel nie die persoon nie, maar daar is 'n lesie in vir ons almal wat dink dat ons gaan veilig wees tydens geweld en anargie, omdat ons 'n diens lewer, of omdat ons vriendelik is met hulle, of omdat ons saamwerk met hulle. Ons is die mense wat in die pen gaan lê. Wanneer die massas in die strate afkom, is daar geen genade ten opsigte van wat hulle plunder en wat hulle nie plunder nie. Dis interessant om te sien dat die Pakistani winkels hier in die platteland, wanneer daar 'n aanduiding van oproer is, dan verwyder hulle items van die winkels af. Maar ons glo, dit sal nie gebeur nie. Nou ons moet hierdie beginsel van dit sal nie met my gebeur nie, moet ons van vergeet. Ek het ook destyds gedink, ek sal nie gevang word in Angola nie. 'n volgende ou sal dink, ek sal nie raak geskiet word in Angola nie. En dit het gebeur. Ek kan eerstehands getuig van die skok wanneer dinge met jou gebeur wat jy geglo het, nie kan gebeur nie. Want ons moet een ding aanvaar, ons het bannelinge in ons eie land geword. Die woord banneling is iets wat ons min gebruik deesdae. Ons weet dat Paul Kruger het in ballingskap in Switserland gesterf. Ons weet hoeveel boere krygsgevangenes het in ballingskap oor see gesterf. En van daardie monument, van die foto daar langs my kop, wat daar by die vroue monument in Bloemfontein opgerig is, en daardie monument se naam is Die Banneling. Die Banneling. Verstoot en uitgewerp, verskuif oor see. Maar as jy kyk hoe ons nie meer toegelaat word om sekere goed te doen nie, sekere goed te mag sê nie, en ons kyk hoe BEE ons besighede oorneem, plaasaanvalle, plaasmoorde toeneem, hoe dit nie veroordeel word nie, het ons eintlik bannelinge in ons eie land geword. Maar die afgelope 5 dae is daar weer 'n storie wat na vore kom van die sogenaamde African Village, wat hulle nou daar in Rusland aan die ontwikkel is, en die oogmerk is om binne die volgende 5 jaar 3000 boeregesinne soontoe te skuif. Waar daardie 3000 boeregesinne dan in ballingskap sal gaan lewe. Want ons is uit ons eie land uit. Maar dit laat outomaties vir 'n mens die vraag vra, oor hoekom word so 'n plek daar ontwikkel? Is dit om vir blanke Suid-Afrikaners 'n alternatief te gee? Of gaan daar 'n tydperk kom waar hulle soos met Idi Amin, die Indië gemeenskap destyds in Uganda, 48 uur gegee het om die land te verlaat,
En daarna kon enige iemand met 'n Indiër doen net wat hulle wil. Met ander woorde, dis vrye teels, dit is, mense kan hulle doodmaak, sonder om 'n oog te knip, is hierdie village, hierdie African village wat daar in Rusland geskep word, is dit nie ook 'n poging om uiteindelik waar ons die punt gaan bereik waar hierdie massas vir ons gaan sê, ons gee julle 48 uur om die land te verlaat en daarheen kan julle gaan. So mens moet nie noodwendig na hierdie goed kyk en sê, sjoe, maar dit is nou 'n goeie geleentheid of 'n bakgat geleentheid vir mense wat wil gaan nie. Dit kan dalk op 'n stadium wees dat ons in ballingskap ingeforceer word. En dat dit die rede is waarom plaasaanvalle en plaasmoorde nie deur die regering veroordeel word nie. En ek laat vanoggend hierdie gedagte in julle koppe oor wat van 'n gedwonge ballingskap vir blankes in Suid-Afrika. Want blykbaar as daar 3000 boeregesinne geskuif is na hierdie African village toe, dan beoog hulle om nog 30 sulke plekke oop te maak, met die gedagte om uiteindelik duisende, honderde duisende Afrikaners te hervestig daarheen. Is hier iets agter die skerms aan die gang waarvan ek en jy nie bewus is nie, waarvan ons nie eintlik wil weet nie, en dat die bekendmaking van hierdie African village so half 'n sagmaakproses is om te sê, hier is 'n alternatiewe plek waar jy kan gaan boer, omdat julle grond afgevat gaan word. Omdat daar onteiening sonder vergoeding gaan plaasvind. Of uiteindelik oor die volgende 5 of 10 jaar die punt bereik waar jy 'n keuse gegee word. Jy 3 maande om die land te verlaat. Of 3 dae om die land te verlaat. En daar is vir jou 'n plek waarheen jy kan gaan. Ek kan nie anders deesdae as om sulke goed te lees en 'n bietjie weier te kyk om te sê, maar wat is hier agter aan die gang? Wat is die agenda agter dit? Wat 'n spel word hier gespeel in die proses? En ek wil net hê julle moet hieroor dink in die week wat voorlê. En die van julle wat nog nooit daar by die Banneling Monument was nie, gaan staan daar en gaan kyk hoeveel mense is in ballingskap dood. Gaan staan daar waar daai seun met sy kaalvoete en die kryger, die ontwapende kryger in die agtergrond op die dek van die skip staan. Daai reëlings wat julle sien op die fotootjie is uit aard van die saak veronderstel om die skeepsreëlings te wees. Die banneling. Ons is reeds bannelinge in ons eie land, of so voel dit omdat ons uitgesluit word van baie werkgeleenthede af. Die hele kwessie van regstellende aksie, die hele kwessie van net soveel blankes mag aanvaar word om byvoorbeeld as dokters te kwalifiseer of ingeneem te word, ten spyte van hoe goed die punte kan wees. Dit gaan nie meer oor meriete nie, dit gaan oor velkleur. Daai bannelingskap in ons eie land en hier 'n geleentheid vir 'n ballingskap oor see. Wat baie mense waarskynlik sal aangryp en sê ek gaan liewer daar in veiligheid bly. Maar nou moet ons ook na die internasionale situasie kyk en ons besef dat die kanse vir 'n kernoorlog tussen Rusland en Amerika raak by die dag beter. Daai kanse raak groter. So gaan jy jou hier in die smeltkroes uit weg verwyder na 'n ander smeltkroes toe.
Gaan dit inherent iets verander? Of is dit ons plig om hier vas te staan en te sê, hierdie is ons land en ons moet onsself uit ballingskap uithaal in hierdie land. Ons het 'n reg op 'n lewe, ons het 'n reg op 'n toekoms. Ons Franse hiergenote, die Britse settlers, al die ander groeperinge wat uit Europa uitpad gegee het in die 1600s, was almal bannelinge uit hulle eie lande uit. Bannelinge uit die Kaap-provinsie uit. En so die Engelse ons bly volg. Die magte van Europa ons bly volg. En dis nou hoeveel eeue later en ons sien hulle nog nooit hulle aanslag teen ons laat vaar nie, ons bly net die teiken. Dis uiters belangrik dat ons in die proses nie as 'n volk moet oorleef nie, want hulle weet hoe sterk is ons volk. Hoe sterk is die Afrikaner? Hoe sterk is die boer? Ons wil, ons geloof, ons vermoëns om in uiterste omstandighede te oorleef en te floreer, is iets wat die Europeërs al lank terug verloor het. Ons sien dat die hele Afrika in opstand kom teen Europa en teen Amerikaanse wette of beheer van die wêreld. Dis asof daar behoeftes aan Afrika bestaan om vry te kom, maar in die proses van daai sogenaamde vrykom, kan ons weer bannelinge raak. Ons moet voorbereid wees wanneer ons besluit het wat ons wil doen. As ons besluit het ons wil oorleef, as ons besluit ons wil ons ballingskap kettinge van ons afgooi, dan is dit tyd om deel te raak van 'n georganiseerde groep wat die probleme lees, dit ontleed en daarvoor beplan en die nodige leiding aan almal kan gee. Daar is soveel goed wat 'n rol speel in Suid-Afrika, soveel goed wat 'n rol speel op ons toekoms, of soos die Engelse sê, op ons destiny. Waar is ons destiny? Waarheen is ons op pad? Maar daarmee saam moet ons die vraag vra, wat wil jy en wat wil jy bereik en wat wil jy hê? En as jy oorlewing wil hê, lewe in 'n vrye, gelyke omstandighede, waar dit veilig is, soos voor 94. As jy wil lewe in veilige omstandighede en 'n toekoms vir jou vrou en jou kinders en jou kleinkinders skep, is dit belangrik dat ons nou begin organiseer en beplan. Anders gaan ons onsself permanent in ballingskap bevind. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek is môreoggend terug by julle. Mooi loop.